Een van die dinge wat vir ons as mens die moeilikste is om te hanteer, is zeer sekerlik onsekerheid. Daardie gevoel van, jy wil iets doen, maar jy weet nie wat om te doen nie, want jy weet nie wat is aan die kom nie. Dit klink nou nogal soos 'n tipiese beskrywing van die wêreld waarbinne ek en jy vandag leef. En daarom is die titel van dag 351 van jou lewe lig dagstukkies, as jy nie weet waarheen nie. Psalm 142 vers 2 tot 4. Ek roep na die Here om hulp. Ek smeek die Here om genade. Ek stort my klag voor hom uit en vertel hom van my nood. Ek het alle moed verloor. Wat jy nie uitpraat nie, dra jy. Maar wat jy vir God gee, los jy. As jy nie weet waarheen nie. Stel jou voor, jy is Dawid. Saul is agter jou aan met 'n hele leer, want hy dink jy wil sy troon steel. Jy vlug vir jou lewe. Jy kruip in 'n donker grot in. Die ingang is nou, die lig swaar van stof en stilte. Jy en 'n paar van jou getroue manskappe sit daar binne, maar niemand praat hard nie. Elke geluid kan julle verraai. Jy hoor net die drup van water iewers en jou eie hart wat bang in jou ore klop. Jy voel alleen, al is daar mense by jou, want niemand kan regtig help nie. Jy kan nie uitgaan en beklei nie, hulle is te veel. Jy kan nie skreeu vir hulp nie, dan is jy dood. Alles word siekies gedoen. Eet, beweeg, asemhaal. Jy sit net daar en wag, terwyl die vyand buite rondsniffel op soek na jou. Wat doen jy in so 'n oomblik? Wat doen 'n mens as alles lyk of dit verby is? As jy letterlik vasgekeer is en daar's geen uitweg nie. Die meeste van ons sal dalk net stil word, vries, of planne probeer maak wat doodgebore is. Dawid was anders. Hy het nie net gesit en sweet nie. Hy het sy hart oopgebreek voor God. Hy het nie gewag tot hy uit die grot is om te bid nie. Reg daar in die donker, met die vyand op sy spoor, het hy 'n lied geskryf, 'n gebed. Psalm 142. Hy sê, Here, kyk na my. My gees versmag in my. Ek is alleen, niemand gee om vir my lewe nie. Hulle het 'n vangnet gespan op my pad. Maar U ken my pad. U weet presies waar ek is. Dis so eerlik, dit maak seer. Hy kla nie net nie. Hy gooi sy hart uit voor God. Die eensaamheid, die vrees, die gevoel dat niemand hom raak sien nie. Hy gee dit vir God. Die een wat oral is, selfs in daardie grot. Ek dink dis hoekom hierdie psalm so spesiaal is. Dit wys ons, wanneer jy in die nouste van noutes is, wanneer jy onregverdig vervolg word, wanneer mense jou karakter, jou vrede, jou toekoms wil verwoes, dan is die kragtigste ding wat jy kan doen, om dit uit jou sisteem te kry. Moenie dit opkrop nie, praat met God daaroor. Hy oordeel nie, hy ken jou pad, selfs wanneer jy self nie meer weet waarheen nie. Vir Dawid was gebed net so noodsaaklik soos asemhaal. Dit was sy geloofssuurstof. En weet jy wat? Nadat hy gebid het hy altyd sterker gevoel. Nie omdat die vyand ewe skielik weg was nie, maar omdat hy geweet het, God is by hom en God bly getrou. Vandag, as jy in jou eie grot sit, miskien nie 'n letterlike een nie, maar 'n situasie waar jy verontreg voel, alleen, vasgekeer deur liefdelose mense, maak dan soos Dawid. Kry dit uit jou hart en sisteem uit. Praat met jou Vader. Hy ken jou pad. Hy sien die vangnette wat ander gespan het. En weet dan, hy is sterker as almal saam. Die plek waar jy breek, is dikwels die plek waar God begin bou.
Iets om oor na te dink. Hoekom dink jy is dit vir ons so moeilik om in die noutes na God toe te gaan? Wat dink jy kan ons doen om God in ons grotte te kan beleef? Hoe gaan jy vandag begin om op God te vertrou vir dit waarin jy niks kan doen nie? Here, U ken my pad en sien ook my bang en benoudheid raak. Help my om alles wat swaar druk op my hart eerlik voor U uit te stort, sodat U vrede my hart kan vul. Amen. Mag jy ook in hierdie week wat voorlê, God se teenwoordigheid op 'n baie spesiale en besondere manier ervaar. Mag hy jou toevou in sy liefde en mag die Gees se vrede wat alle verstand te bowe gaan, jou deel wees. Liefde groete, Charles Botha.